Kan julle glo ons is 15 dae voor Kersfees en net soos Israel destyds gewag het op die Messias, wag ons ook nou om Christus se geboorte te vier. Ons wag op sy lig en sy vrede in ons lewe, op hoop wat nooit sal teleurstel nie. Nou Jesaja 9 vers 2 sê die volgende: Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Hulle wat woon in die land van diep duisternis, oor hulle het 'n lig geskyn. Nou Jesaja skryf hierdie woorde honderde jare voor Christus se geboorte. Nog lank voordat enige iemand eers die naam Jesus sou hoor. En wat min mense weet of besef is dat hierdie profesie waarskynlik aan mense geskryf is na 'n bloedige, vernietigende oorlog, terwyl hulle die pyn van hulle lewens moes optel. En die groot lig waarvan hy hier praat was nie 'n onmiddellike oplossing nie, maar 'n toekomstige versekering. En hier is die versekering, en dis die woorde wat jy dalk vandag moet hoor. God is nog nie klaar met jou lewe nie. Nou hoop in die Bybel is nooit 'n vae optimisme nie. Dis die innerlike sekerheid dat God reeds aan die werk is, selfs al sien ons dit nog nie. Nou met Kersfees sê God, my lig kom nie net vir die wêreld nie, dit kom vir jou. Nou ek wil jou in 'n geestelike oefening begelei, so ek wil jou vra dat jy lekker rustig sal wees. As jy jou hande net oop voor jou kan hou as 'n teken van jou ontvanklikheid. En dan wil ek jou vra om stadig en saggies te fluister. Here, laat U lig oor my skyn. Fluister weer. My hoop is in U. Ons dink ook aan persone, en ek wil jou vra om dalk iemand in jou gedagtes te kry wat tans deur 'n moeilike tyd gaan, iemand wat die lig van hoop nodig het. En kom ons bid saam vir hulle. Here, skyn U lig oor en sê daai persoon se naam. Laat hulle U nabyheid voel, U vrede ervaar en die hoop ontdek wat hulle die minste verwag met hulle gaan gebeur. En dan wil ek jou vra om saam met my te bid en saam met my af te sluit. Here Jesus, lig van die wêreld, dankie dat U in donker tye inkom en nie wag dat ons eerste sterk moet wees nie. Here, U is ons sterkte en U is ons krag. Laat hierdie Kersseisoen 'n tyd wees waarin U hoop nuut in ons harte brand en ontwaak. Lei ons deur die Gees, dra ons in genade en laat U lig oor ons lewens skyn. Ons vertrou U. Ons wag op U. Ons hoop is in U. Amen.